So Saterdag aand om 6:30 is dit die stryd van die beste Suid-Afrikaanse span teen die beste Italiaanse span. Dis die Stormers teen Benetton. Nou die Stormers het gewys dat hulle al reeds 'n baie goeie toer onder die belt het, maar kan hulle wys dat hulle die geheim ontsluit het van 'n baie suksesvolle toer teen Benetton? Wel, ek moet vir jou sê, as daar nou een span is wat verseker 'n baie goeie tuisveldrekord verdedig teen die Stormers, dan is dit die Italiaanse span Benetton. Die Stormers kon nog net daarin slaag om voor 2021 laas 'n tuiswedstryd teen Benetton op hulle tuisveld te kan wen. So Benetton gaan daai rekord verseker met alles in hulle wil verdedig. Die Stormers egter kom in hierdie wedstryd in nie net met baie goeie aanvallende spelers, min beserings wat hulle ontwrig nie, maar ook met geweldig baie momentum in hierdie wedstryd in. Maar ek moet vir jou sê, 'n span soos Benetton wat verlede week 'n bietjie van 'n bloedneus en 'n blou oog teen 'n span van Edinburgh gekry het om 43-0 te verloor, dit sal 'n span teen Benetton baie motiveer om veral op tuisveld voordeel hierdie om te swaai. Dit is 'n span wat gewys het dat hulle dit kan doen. Stormers sal ligvoets wees as gevolg van daai rekord teen Benetton, tuisveld by Italië se veld. Dit is bietjie kommerwekkend vir my dat daai nog so bietjie van 'n tag is wat om die Stormers hang. Maar die Stormers het genoeg skietgoed. Hulle het die goeie spelers. Hulle het geweldig baie momentum om daai bordjies nou te verhang en uiteindelik die Benetton spook te ruste te lê. Die Stormers is nog onoorwonne en as hulle hierdie wedstryd teen Benetton kan wen, sal dit hulle ook in baie goeie momentum sit vir volgende week se laaste toerwedstryd teen 'n baie gevaarlike en ook steeds onoorwonne Munster span. Hulle sal nodig hê om hierdie ene goed en oortuigend af te sluit en te wen in Benetton, nie net vir daai morele boost nie, maar ook vir momentum vir die laaste toerwedstryd om die Stormers 'n baie suksesvolle en 100% toerslaagsyfer te gee. Dis volgende week, maar hulle sal eers oor hierdie week se hekkie moet kom. Dit gaan 'n stryd wees.